Welkom terug en vandag is ons by les 19. En dit sê ek ervaar nie die gevolge van my gedagtes alleen nie. Van tyd tot tyd herinner 'n Course in Miracles ons daaraan dat ons gees is. Dit word dikwels genoem sonder om dit in detail te verduidelik, met die implikasie dat ons weer sal onthou. Les 19 is een van daardie lesse wat hierdie onderliggende eenheid beklemtoon, deur ons te herinner dat ons nie die gevolge van ons gedagtes alleen ervaar nie. Daar is nie so iets soos 'n private gedagte nie. Hierdie verwysing gaan nie daaroor dat ons elke gedagte met ander moet deel nie. Nie met 'n onderwyser nie, 'n terapeut of enigiemand anders nie. Die kursus vra ons net om oop te wees vir die moontlikheid dat wat ons gees noem, eintlik een is. Wat vir ons soos individuele denke voel, is eintlik deel van 'n groter geheel. Wat by jou opkom, het effek in en deur daardie eenheid. Net soos 'n klippie wat in 'n dam val kringe maak, wat ver uitkring en alles rondom dit beïnvloed. Net so het jou gedagtes ook 'n uitwerking. Hulle weergalm en resoneer deur die hele gees. Hierdie idees is nie eenvoudig nie. Dis moeilik om daaroor te praat sonder om in konsepte vas te val. Maar die kursus nooi ons uit om hierdie waarheid stadig maar seker toe te laat in ons bewussyn. Les 19 wys vir ons dat wat ons gees noem, nie net baie kreatiewer en kragtiger is as wat ons dink nie, maar dat dit ook een is, nie afgesonder nie. Hierdie besef roep 'n diep gevoel van verantwoordelikheid op. En dit is genesing. Genesing kom wanneer ons besef dat wat ons dink nie net onsself raak nie, maar ook ons broers en susters, want hulle is deel van ons. Hierdie is eenvoudige lesse. Dit vra nie van ons om ure in ongemaklike meditasieposisies te sit nie. Dit vereis nie geestelike straf of skuldgevoelwerk nie. Die kursus vra net dat ons begin oplet en bereid is om te erken dat ons dalk verkeerd is oor wat ervaring is. Ons dink ons beleef 'n afsonderlike private ervaring, maar dit is nie so nie. Les 19 nooi ons uit om net 'n bietjie dieper te gaan. Nog 'n stap nader aan die einde van eensaamheid, die einde van alleen wees en die besef ek is nie een onder baie nie, maar die een. Onthou om die les te oefen. Dankie dat jy hier is. Vergewe, sien anders, leef in lig.